Minstens een ekonoom glo minister in Llanllanene het sy vier doop met vleiende vaandels geslaag. Die doemprofete is hopelik stil vir 'n rukkie, want ons sien baie sterk groei in staatsinkomste. Vir die jaar tot op datum, tot einde Augustus, totale staatsinkomste met 8.3% gegroei. Dit is heel wat hoër as inflasie. En maatskappybelasting is op met meer as 10%. Dit is nou jaar tot op datum en dividendbelasting 22%. Jou eiendomsbelasting is op met amper 15%. En dit wys dat daar is lewe in die ekonomie. Nie soveel soos wat ons wil hê nie. Maar daar is beslis lewe in die ekonomie. Opposisiepartye was egter aansienlik minder kwistig met die heuningkwas. Jy moet onthou dat ons in 'n situasie is waar ons die regering het wat verkwistende uitgawes aangegaan het van 30 biljoen rand per jaar. Oor 'n tydperk van 6 jaar waar ons fiskale tekorte gehad het, is dit 180 biljoen rand. En het die regering homself in hierdie posisie vasgeverf. So ons verwag van die regering met baie duidelike planne hoe om hierdie situasie aan te spreek. Ek het bietjie meer eerlikheid verwag om te sê hoe diep ons die moeilikheid is al dan nie. Hy sê dis 'n draaipunt. Ek is nie oortuig dis 'n draaipunt nie. Aan die een kant gee hy toe die groeikoers het gesak na 1.4%, dis 'n groot krisis. Dan sit hy wel sekere besnoeiings in. Maar as hy die som maak, dan sê hy besnoei 1,3 miljoen, 'n biljoen rand, miljard eintlik. Maar dan sê hy selfe asem, ons gaan 15 miljard nodig hê om te balanseer. En dan voorspel hy eintlik vir ons belastingverhogings volgende jaar. Die groei gaan nie so vinnig wees as wat gehoop word. Eintlik het gesê dit gaan verminder. Dit wil sê, met die einde van hierdie finansiële jaar, ons gaan nog nie geld hê om die nuwe finansiële jaar in te klim. En dit is 'n donker prentjie wat nou uitkom daar. Die EFF glo sogenaamde radikale ekonomiese transformasie is die enigste manier om armoede te verlig. Government's actions over the next 5 years to achieve this